Te midde van die COVID-pandemie ontplooi die nationale regering nou ministers na distriksmunisipaliteite om groter beheer oor besluitneming daar uit te oefen. Hierdie verwikkeling word met skeptisisme dopgehou deur die DA. Ek gesels nou met die DA se Silje Brink hieroor. Silje, welkom by die program. Baie dankie, Waldemar. Munisipaliteite reg oor die land val uit mekaar uit, nie almal nie. Dit klink op met eerste oogopslag na 'n goeie idee om ministers en adjunkministers in te stuur om bietjie dinge te gaan regruk, of hoe? Kyk, Waldemar, as ons twee stappe terug kan neem, weet ons dat die regering se COVID-strategie behels die oprigting van distriksbevelrade reg oor die land, wat dan almal rapporteer aan die nasionale bevelraad. En toe ons hierdie dokument kry, het dit ons aandag getref dat wat hier voorgestel word, is dat die bevelrade permanent gemaak word en dat die regering se sogenaamde distriksmodel gebruik word om staatsmag te sentraliseer in die hande van die nasionale regering, wat natuurlik heeltemal ongrondwetlik sal wees en indruis teen die magte van verkose provinsiale en munisipale regerings. So die punt wat ons wil maak is dat die grondwet is nie die probleem nie. Die grondwet in baie gevalle is die oplossing vir gemeenskappe wat ontslaaf wil raak van onbeholpe leiers in die regering. En as ons die staatsmag gaan sentraliseer, gaan ons daai gemeenskappe ontneem van die geleentheid om te ontsnap van sulke onbevoegde leiers, soos wat die mense van die Wes-Kaap reeds gedoen het en soos wat kiesers in die metro-rade toenemend doen en soos wat Gauteng amper gedoen het in 2019. So ek wil seker maak ek verstaan reg. So die nasionale bevelsraad wat in werking gestel is om die COVID-pandemie te hanteer, die ANC verbeel hom nou dat in die toekoms sal daar bevelsrade in al die distriksmunisipaliteite wees en hulle sal rapporteer nie aan die plaaslike regering of die provinsiale regering wat in die geval van die Wes-Kaap byvoorbeeld die DA-regering sou kon wees nie, maar terug rapporteer na die kabinet toe. Dit is wat hierdie hoogs geheime dokument wat aan die DA gegee is, suggereer. Nou, ons het die vraag aan die parlement, aan die president gestel in die parlement en daar is twee moontlikhede. Of hierdie dokument is 'n 45 bladsy fopspel wat ons betwyfel en dan het president Ramaphosa die kans om so te sê in antwoord op my parlementêre vraag, of dit reflekteer wel die bedoelinge van die regering. En dan beteken dit dat hierdie distriksmodel niks meer is as 'n tipe toetslopie vir 'n nuwe gesentraliseerde grondwetlike model nie. En dit sal beteken dat ons hard moet beklei om die grondwet te beskerm, want alhoewel so 'n plan nie in lyn is met wat die regering tot op hede gesê het oor die distriksmodel nie, is dit weliswaar in lyn met die ANC se beleidsstukke en se oogmerke van heerskappy oor die ganse samelewing. Goed, maar die ANC kan tog nie ontken dat hier 'n plan op die tafel is nie. Rapport het Sondag berig dat briewe reeds in Junie gestuur is na distrikte reg oor die provinsie, ook in die Wes-Kaap, om te sê die ministers en adjunkministers is op pad na julle toe. Ja, wat hulle op rekord sê is dat al wat hierdie ministers gaan doen is om oorsig te doen, monitering, evaluering, maar as ons dit saamlees met die inhoud van hierdie dokument, dan suggereer dit dat daar iets meer is. Nou, die minister van samewerkende regering het die kans gehad om openbaar haarself te distansieer van hierdie dokument en wat die DA bekommer is dat al wat haar woordvoerder bereid is om te sê is dat hy nie op 'n konsepdokument sal reageer nie. So inderdaad, ons glo en ons bron sê vir ons dat hierdie dokument bespreek word in regeringskringe en in ANC-kringe, maar ons sal die president die kans gee om duidelik te stel wat die regering se bedoelinge is. Ons het vandag regsmening gekry onder andere oor hierdie dokument en wat ons volgende stappe sal wees, sal deur die president se antwoord bepaal word. Maar selfs al distansieer hy die regering van die dokument, dink ek alle Suid-Afrikaners moet bedag wees op wat moontlikhede aan die gang is. Ek wil nou nie onnodig die mitologie bysleep nie, maar is hierdie 'n potensiële Trojaanse perd, sal jy, wat onder voorwendsels van die diens aan die gemeenskap ingestuur word na distrikte toe en dan wie klim op die einde uit, ANC kabinetsminister? Dit is wat ons baie bekommerd oor is. Jy weet, dis 'n ou laai van die ANC om die skade wat sy eie kaders aangerig het te gebruik
as 'n aanval op die grondwet. Ons het dit gesien met die mislukking van grondhervorming, hoe dit vir die ANC kans gegee het om te sê, luister, artikel 25 van die grondwet verhoed grondhervorming. En dit kan baie moontlik gebeur dat die ANC regering sê, ons gebruik hierdie distriksmodel, ons stuur ministers om dienste te verbeter. Maar wat baie belangrik is, is dat daar tans in die grondwet bepalings is wat die regering dwing om in te gryp as munisipale rade ineenstort. So ja, kiesers hoef nie te wag vir hulle kans om 'n korrupte, onbevoegde burgemeester uit te stem nie. Dis die plig van die regering om in te gryp. Ons het gesien in plekke soos Makana, moes die plaaslike gemeenskap hof toe gaan om die regering te dwing om daai munisipaliteit onder administrasie te plaas. So die grondwet is nie die probleem nie, die ANC is die probleem en dit moet ons in gedagte hou. Sal jy baie dankie.